Goeiemôre geliefdes in die Here, weer eens met jou vanmôre. Liefdevolle vriende, ek is besig met hier te praat oor hoe kan ons verlos word. En in die eerste boodskapie het ek eergister met u gepraat oor die aandeel van God die Vader in ons verlossing. Hoe hy sy enige gebore seun gestuur het volgens Johannes 3 vers 16, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Toe het ek gister met u gepraat oor die aandeel van Jesus Christus, wat as die lam van God gekom het, vrywilliglik homself gegee het, sodat hy gekruisig kon word, sodat ek en jy, wat gebore is in sonde en ongeregtigheid, versoen kan word met God die Vader. Maar vriende, daar is natuurlik in die drie eenheid is daar die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En dit is die Heilige Gees se aandeel in ons verlossing wat ek vandag met u wil deel. Want jy sien die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Gees werk altyd saam en in eenheid om ons te verlos. So het die Heilige Gees dan ook 'n aandeel in ons verlossing. En sonder die werking van die Heilige Gees sal ons nie verlos geword het nie. Want sonder sy werking in ons harte sou ons nie eens lus gewees het om na God te kom nie. Sou u dan vir my vra, Marotheo, wat is die aandeel van die Heilige Gees dan in my verlossing? Dan sou ek vir jou basies 4 punte genoem het. Nommer 1, dat die Heilige Gees oortuig ons van sonde. Jy sien, Johannes 16 vers 8 en 9 sê die Here Jesus, as die Heilige Gees kom, sal hy die wêreld oortuig van sonde en van sonde omdat hulle my nie ken nie. Weet jy wat ek is as 'n prediker? En elke prediker se werk is om onder leiding van die Heilige Gees die boodskap wat God aan ons gegee het, deur die Heilige Gees oor te dra aan mense. Ja, ons moet preek, want geloof kom deur die oor, en as dan nie gepreek word, hoe kan jy hoor? Maar is nie my werk, of enige prediker se werk, om mense te probeer emosioneel op te sweep, om die Here aan te neem nie. Dit is die Heilige Gees se werk. Ek het al gesien, predikers preek, en hulle sweep mense emosioneel op. Hulle wil as te ware die vrug ryp druk, want hulle wil hê mense moet 'n oorgawe maak. Maar dit is die Heilige Gees se werk, want hy maak ons bewus daarvan hoe groot ons sonde is. Daarom moet elke prediker onder leiding van die Gees biddend na die kansel gaan en die woord oorbring soos die Gees dit gee, en die Heilige Gees moet saam met die prediker werk en in die harte van die mense werk. Want jy sien, mense moet besef hoe sondig ons is, want ons is almal gebore in sonde en ongeregtigheid. Maar ons moet ook besef wat dit God gekos het, wat dit sy seun gekos het, dan moet 'n kosteberekening doen. Hoe ons sonde die Vader, die Seun en die Heilige Gees hartseer maak, wanneer ons nie Jesus aanneem nie. Tweedens, die Heilige Gees oortuig ons ook van die komende oordeel en die straf. Want in Openbaring 20:11 tot 15 sê vir ons, eendag as die boeke geopen word, gaan die ongereddes voor God staan, en as hulle name nie geskryf is in die boek van die lewe nie, sal hulle gewerp word in die poel van vuur. Maar selfs ek en jy wat kinders van God is, ons gaan voor die regterstoel van Christus te staan kom, en daar sal ons verantwoording doen. Vir ons lewe, ja, vir ons werke, na redding, of het goed was of sleg is. Johannes 16 vers 8 sê vir ons, dit is die Heilige Gees, sal die wêreld oortuig van sonde en van oordeel. So dit is die Heilige Gees wat ons bewus daarvan maak, hoe groot die straf eendag sal wees wat op ons wag, as ons nie bekeer tot die Here nie, as ons nie Jesus aanneem nie, want geloof sonder werke is dood.
Ons kan glo, maar as ons nie kom en belydenis doen van sonde en Jesus vra om ons verlosser te word nie, is ons nog steeds verlore. Want Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. En dit is die Heilige Gees wat ons oortuig. Maar derdens kom hy ook en hy oortuig ons van geregtigheid. Jesus het gesê, en as hy kom, sal hy die wêreld oortuig van geregtigheid. Dit wil sê, hy sal ons oortuig daarvan dat dit net Jesus is, wat ons weer in die regte verhouding met die God die Vader kan bring, wat ons kan versoen met die Vader. Want Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Die Vader self het gesê, ek gee aan julle die ewige lewe, maar dit is in my Seun. Wie die Seun het, het die lewe. Hy wat die Seun nie het nie die lewe nie. En die Heilige Gees is die een wat die oortuigingswerk gaan doen in ons harte. Want hy kom altyd, jy sien. Hy wil Jesus verheerlik. Die Heilige Gees werp altyd die lig op Jesus en hy plaas die liefde vir Jesus in ons harte en ook 'n verlange dat ons hom moet ken. Dit is die Heilige Gees wat dit doen. Vierdens kom die Heilige Gees. En vir die kind van God wat Jesus aangeneem het, gee hy sekerheid van verlossing. Paulus het dit so mooi geskryf daar in Romeine 8 vers 16. Hy sê die Gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. So wat kan ons dan nou ten slotte sê? Ons kan ten slotte sê dat ons verlossing van sonde en ons herstel tot die oorspronklike doel waarom God ons gemaak het, naamlik om in verhouding met hom te staan, vir God so belangrik was, dat God, die Vader, van sy kant af alles gedoen het, wat nodig is vir ons verlossing, en dat die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, altyd betrokke is, by hierdie kosbare verlossingsplan, om sondaars te red, en hulle te versoen met die Vader. Die oortuiging van die Heilige Gees is nodig. Die instandhouding is nodig. Die Heilige Gees is die een wat ons, nadat ons gered is, wederbaar en verander na die gelykvormigheid van Jesus. Maar ons sal verder daaroor praat. Maar natuurlik, Jesus is die weg. Deur die kruis het hy vir ons die weg gebaan. Christus het ons versoen met die Vader deur sy bloed. Want die bloed van Jesus, die reinig ons van alle sonde. Tot ons dan weer môre praat, God seën u. Vader, seën u woord, seën elke toehoorder, en o Heilige Gees, doen u tog die oortuigingswerk, wat u moet doen, om mense te red, en na God toe bring. Vader, in Jesus naam, amen. God seën u almal, tot ons weer môre praat.